Ons lees die oordeenking vir 14 Januarie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif is My eer. Die teksvers uit 1 Samuel 13 vers 13 lees soos volg. Maar Samuel sê vir Saul: As jy maar die bevel van die Here jou God wat hy jou gegee het nagekom het. Saul het met Samuel afgespreek om 7 dae vir hom te wag, sodat die profeet 'n brandoffer as teken van die Israeliete se vertroue op God kon bring. Toe Samuel egter nie betyds opdaag nie en die Filistyne al hoe nader kom, het Saul self die offerande gebring. Wat was so erg aan Saul se oortreding dat die Here as gevolg daarvan besluit het om sy koningskap van hom weg te neem en dit aan Dawid te gee? Saul moes immers as aanvoerder van sy leer paraat wees. Hy kon nie langer tyd mors nie. Vir Saul was die ritueel egter belangriker as gehoorsaamheid. In sy optrede sien ons eerder die oortuiging dat die bring van die brandoffer 'n oorwinning sal verseker. Saul se vertroue was nie op God nie, dit was op die offerande. Hy het die reg in eie hande geneem. Die woord van God gee duidelike riglyne. Vir hom gaan dit nie oor die omvang van ons oortreding nie, maar of ons hart en siel aan hom oorgegee is in alles wat ons aanpak. Dit was die verskil tussen Saul en Dawid. Saul se lewe was een van eie belang en eie geregtigheid. Sy hart was nie ingestem op God nie. Dawid het, ondanks sy foute, sy lewe lank na God self bly soek en God het sy hart raak gesien. Here, help ons om U wil in alles te soek. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.